Hey, ek is op. Dus dit voel vir my, Johan, as jy nou vir die mense sê, hulle moet nou een lekker handeklap gee vir my, dan voel het ek moet een lied sing daarna. Jy voel jy moet die applaus verdien. Maar dit sal die laaste wees wat jylle handeklap. Oei, ek moet die ding afval, skies. Tada! Ja. Ek wou sê, wat gaan aan met die microfoon? Toe sit al die tyd ek. Dis hoe baie mense in die huwelik ook ontdek, nie? Jy wonder, wat gaan aan met jou huweliksmaat, ontdek jy later neer, is jy? Wat een nuchter oomlik. Daar is so'n kinderstory, Winnie the Pooh, ken julle dit? En in die story is daar een tierkie, sy naam is Tiger. En dan, Tiger is vreselijk voortvarend, maar elke nou en dan loop hy sy riemen stuif, en dan skryf die skryver, and he was a contrite tiger, a very humble tiger. En ek het nou al paar sulke oomblikke beleef waar ek so wegstap en sê ek, I'm a contrite tiger, a very humble tiger. Goed, is julle reg? Is julle reg vir vanoggend? As julle wil, kan julle so lank julle Bybels oopmaak by 2 Korintiërs hoofstuk 12. 2 Korintiërs hoofstuk 12. Ek het die voorreg gehad om die naweek in Betty's Bay saam met die gemeente manne te kuier en dit was vir my wonderlik, kosbaar en 'n bediening. Het die gesprekkies so tussen die sessies vreselik geniet. Waardeer, my vrou was kon net nie saam wees nie. Ek weet nie, daar was iets in die titel van die kamp wat haar toe nou ontkom laat voel het. Want dit is toe 'n mannekamp. Sy sê nie liefie, sy kan nie daar, sy kan nie gaan nie. Ek sê man, ek smokkel jou in, niemand sal weet nie. Maar het was 'n groot voorreg. Kom ons bid net saam. Here Jesus, wat 'n kosbare aanbidding was het ook nou. Wou nog ietsie daaroor gesê het. En ons staan voor U as 'n gemeente. En ons het een groot begeerte op hierdie oomblik. En dit is, Here Jesus, dat U vir ons die brood sal breek, dat ons oë sal oopgaan om Jesus te kan sien. Dis vir ons die groot skat van ons lewens. Mag dit ook nou realiseer in ons midde in Jesus se naam. Amen. Ek wou net sê, daai liedjies wat julle gesing het, het ek nie een geken nie. Maar het was vir my so briljant. Het was so skrif en wonderlik, het my regtig bedien. Dankie vir die musiekspan. Kom ons sê, die boodskap vir nou, ek gaan met die volgende sessie net aan. Ek het speciale toestemming by Johan gekry. Is dit van julle motorfietsryers? Laat hulle my net kom sien na die tyd asseblief. Speciale toestemming by Johan gekry, dat ek hoef nou nie dieselfde preek te herhaal vir sessie hierna nie. Ek kan aangaan, ek is baie bly daaroor. Maar kom ons maak die titel vir vanoggend. Ons sê, God red die regverdiges uit al hulle krisisse. Is daai? Nee. God red die regverdiges uit al hulle krisisse. Die probleem met die titel is dat daar 'n snag in. En ek wil vanoggend net hê julle met die snag raak sien. Ons gaan 'n bietjie kyk na die skrif, ons gaan eindig by 2 Korintiërs 12. En die eerste een wat ek nou vir julle gaan lees, ek gaan dit nou net lees, en terwille van tyd, hoef julle nie te blaai nie. Neem, miskien as jy wil, as jy nota maak, neem notisie van waar dit staan, dan kan jy dit by die huis gaan lees, of as jy kyk op die video, dan kan jy mos nou pause, en so aan, of weer terug gaan daarna toe, wat gaaf sal wees. Die eerste skrif hier wat ek wil lees, is Paulus' woorde in 2 Timoteus 3 vers 10 tot 11. Hy skryf waarskynlik sy heel laaste brief van sy lewe en sy bedienings, 2 Timoteus, skryf aan Timoteus, sy kind in die geloof, en in alle waarskynlikheid, kort hierna as Paulus oorlede, het hulle om onthoof in Rome. Paulus skryf die volgende woorde, hy sê, maar jy het my navolger geword in leer, lewenswandel, planne, geloof, lankmoedigheid, liefde, lydsaamheid. Vervolginge, leidinge, soos my te beurt geval het in Antiochië en Iconium en Lystra, watter vervolginge het ek nie al verdra nie, uitroepteken. En die Here het my uit almal verlos.
Nou, dit is een geweldige, kostbare skrif, en Paulus waarschijnlijk haal dit aan uit Psalm uit, die laatste gedeelte. So ek gaan daar die skrifie ook vir jou bylees. Dit staan in Psalm 34 vers 19 tot 20 en het klink so. Die Heere is nabij die wat gebroken is van hart, en hy verlos die wat versla is van gees. Menigvuldig is die teespoede van die rechtvaardige, maar uit die almal red die Heere hom. Maar hier is een vreemde ding in die vers, en ek hoop jy dit raak gesien, maar indien jy nie het nie, gaan ek het gauw vir jou uitleg. Paulus sê, hy het deur vervolginge gegaan, maar God het hom uit almal verlos. Daar is een probleem daar. Hoe sê jy, jy is deur dit, en toe verlos God jou? Kan ek verduidelik? Hy het 3 maal 39 houwe met een sambok gekry. Nou, wat my en jou betref, is verlossing voor die eerste houval. Nie waar nie? Ja, as die eerste houval, voor hy val, en hulle stop en hulle sê, en daar is een interventie, en dan sê jy, oh, dankie, die Heere het my verlos. Maar wat van as die eerste hou geval het? Hey! En dan die interventie. En dan sê ze, oh, die Heere het my verlos. Oef, maar dit was seer. Maar wat van na die 15e hou? En die 29ste hou? En die bloed loop? En die 39ste hou? En hulle maak jou los, want hulle jou nou klaar geslaan. En jy stap uit en sê, "Sjoe, die Heere het my hier uit verlos." En jy gaan, wat? Want dit is baie duidelik. Hy sê vir Timotheus, uit hierdie almal het God my verlos. Maar hoe? Wat een briljante ding. Kom ek my pap een bykie dikker aan en lees verder. 2 Korintiërs 6. 2 Korintiërs 6 klink so, soos een paar skrifies. Ons lê nie die minste hindernis in die weg, zodat die bediening niet beklad mag worden, nie, maar in alles beveel ons aan als dienaars van God met baie geduld in verdrukkingen, in noede, in benauwdhede, in sla, in gevangeniskappe, in oproeren, in arbeid, in slapeloze nachten, in hongerlei, in reinheid, in kennis, langmoedigheid, vriendelijkheid in die Heilige Geest, in ongeveinsde liefde, in die woord van die waarheid, in die kracht van God, door die wapens van die gerechtigheid, in die rechter en linkerhand, door eer en oneer, door slechte en goeie gerig, als verleiers en toch waarachtig, als onbekendes en toch goed bekend, als stervendes en kijk ons liefde, als nog toch niet gedood nie, bedroefd is, maar altijd opgeruimd, as armes, maar wat baie ander rijk maak, as mense wat niks het nie, en alles besit. Is een volgende woord. Ek lees die laatste een by, voordat ons kyk na 2 Korintiërs 12. 2 Korintiërs 11, die hoofstuk voor waar ek nou wil stop, klink so. Is hulle dienaars van Christus, skryf Paulus, in een bykie van een sprekkie, hy sê, ek praat uit sinnigheid, ek nog meer, in arbeid oorvloediger, in sla boemaat, in gevangeniskappe baie meer, in doodsgevare dikwels. 5 maal, ek het gesê 3, 5 maal het ek van die jode ontvang 40 houwe op 1 na, met ander woorde 39. 3 maal is ek met stokke geslaan, 1 maal is ek gestenig, 3 maal het ek skibreek gelei, een nacht en een dag het ek op die diep water deurgebring, dikwels op reis, in gevare van riviere, in gevare van rovers, in gevare van my volk, in gevare van die heidene, in gevare in die stad, in die woestijn, op die see, onder valse broers, in arbeid en moeite, in slapeloos en nachte, dikwels in honger en dors, dikwels sonder ete, in koue en naaktheid. Maar uit dit alles het die Heere my verlos. En jy gaan, halleluja, En dit is een baie, baie belangrike ding. En een van die redes hoekom het so belangrik is, is vir die laaste jaar en 'n half, vir die laaste 6 maande, was die een tema wat mense die meeste oor vra, dat een mens daar oor sal praat, is hoop.
Mense raak moedeloos. En hulle soek hoop. Wil jy my batterij ruil? O, die gehoor hy haak een bykie. O, ek kry een screen by. Jy het my getoets en geweeg. En zwaar genoeg bevind. Hoi. Of stel jy vir my notas voor hier. Bly weg van die thema. Asseblief nie nog een boodskap oor hoop nie, goed. Mense soek hoop, hulle wil hoop hê, want hulle is deflated. Maar ek kan verstaan dat die wereld pap geslaan is, maar die ding is, onder gelowiges, is dit een geweldige groot thema. En vir klomp redes. Ek lees Paulus' briewe, en ek sien een man, wat sê dat hy deur God oorwinning gegee word, en verlossing gegee word, maar hy praat iets anderste, as wat ek hoor. Hoekom sal Paulus sê, hy is verlos, terwyl hy deur dit gegaan het? Dit is 'n belangrike vraag. Ons het nou die voorbeeld gebruik van die houwe, hy het houwe gekry. Hoe kan jy sê, Paulus is verlos van die vervolging, maar hy het daar deur gegaan? Is dit nie wat ek en jy bid, as ons sê, Here verlos ons nie, dan bedoel ons, Here keer dat ons in die krisis sal ingaan. Here laat ons toch nie die krisis beleef nie. En daar is mense wat ons dan nou sterk bemoedig met skrif, en vir ons sê, ja maar, jy weet, enige krisis kan nie van die Here afwees nie, dit is definitief van die duivel, die mense wat Paulus pak gegeet was, definitief nie van die Here nie, ja, jy is reg, hulle was nie. Maar is baie duidelik, dat daar iets anders hier was, en dat Paulus beleef het, dat God 100% in beheer ook van die krisis was. En dat uit party van daardie krisisse, is Paulus waarlik verlos in ons definisie. Hy is gered van die krisis, voor hy daarin gegaan het, maar in baie van hulle, net so lang lys wat ek nou net gelees het, sê Paulus, is ek daar deur, en daar het ek verlossing beleef. En dis die deel wat ek en jy, ons kan nou sê die negatieve stelling sal wees, nie wil hoor nie, of die positieve stelling is, nie verstaan nie. Waarvan het God Paulus verlos, al het hulle hom pak gegee, 5 keer 39 houwe, toch sê Paulus, ek is verlos. En dis die belangrike evangelieboodskap wat ek wil hê, jy moet hoor, want jy kry dalk nou nie 39 houwe by die Jode nie, maar jy kry pak van 'n ander aard. Jy het krisisse wat jy belewe van 'n ander aard, en geen krisis is aangenaam nie. Geen krisis het sagte orrelmusiek in die agtergrond nie. Al die krisisse is jarring. Al die krisisse is unsettling. Almal van hulle krap ons hare deur mekaar en is diepgaande ontstellend en vat van ons af weg gevoelens van veiligheid en beskutting. Dis hoekom 'n krisis genoem word. Daar's niks aangenaam in 'n krisis nie. Die enigste brawe woorde wat ek al gehoor het buiten dit wat ek lees in Paulus se skrywe oor 'n krisis is van mense wat nie in die krisis is nie. Mense wat in krisisse belewe, is soos tiger, very contrite, en partykeer even crushed. So waarvan is Paulus verlos as hy sê, maar God het my verlos in na ego Davidse woorde wat sê, en menigvuldig is die teespoede van die regverdige, maar uit hulle almal verlos God hulle. Want as ons dink, en ek wil het net weer sê, ek weet julle dit nou gehoor, laat ek het net sê. As ons dink dit beteken, dat ons as regverdiges nie in krisisse sal ingaan nie, het ons heeltemal verkeerd gelees. En dis 'n belangrike woord. Ons kan sê, in antwoord op die vraag, kan ons sê, ons kan waarskynlik sê, wel Paulus sê, ek is daarom nie dood nie. Dis 'n skrale troos. En as ek sê skrale troos, dan dink ek altyd aan my vrou, sy is Engels, en sy verstaan nie altyd Afrikaanse idiome nie.
En toe dat ek eendag vir haar gesê, sy is 'n skrale troos, en toe dink sy, dis 'n kompliment. En toe ek haar daarna vra, want ek het gedink, is kreeusnak, toe sê sy, maar skraal is 'n groot kompliment. En troos is ook 'n kompliment. So die twee saam is 'n dubbele kompliment. Is 'n skrale troos om te sê, wel, prys die Here, Paulus is daarom deur die goed, en hy is daarom nie dood nie. So daar, ons kan sê, daar is verlossing daarin, maar dis is skrale troos. Inteendeel, Paulus, ag dit nie regtig as 'n verlossing nie. Want hy sê, ek verlang om dood te wees. Ek verlang om by Christus te wees. Maar terwille van julle bly ek hier. Daar is nie 'n vrees by Paulus vir die dood nie. So, wat 'n verlossing beleef hy nadat hy die pakke gekry het, die skipbreuke gelei het, die gesteniging beleef het. Wat het hy beleef? Ons lees iets in 2 Korintiërs 12 wat vir ons 'n dawerende antwoord gee wat ook ons eie lewe vandag hier in 2021 so direk en sterk aanspreek dat het in jou ore weer galm. En dit is, Paulus skryf, dat God verlos my van myself. Kan het nou vir jou lees? Ek bid, Here, verlos my van die krisis. En God sê, ek wil jou van iets groter verlos. Van jou. En ek sê, jy kan my van my verlos, maar net nie in die krisis nie. Asseblief, Here, verlos my. Dawid het gesê, jy verlos my uit almal. En God sê, het jy gehoor wat het Paulus gesê? Hy het gesê, al gaan ek deur die krisis, verlos God my. En hy verlos my, nie soos wat ek dink nie, maar hy verlos my van iets geweldig. En nou wil ek hê jy moet dit saam met my lees. 'N Skrifgie wat julle almal so goed ken. Want dis so belangrik dat ek en jy God se agenda van krisis verstaan. Anders te bring dit vir ons in 'n geloofskrisis. Ons het hierdie verwarring rondom krisisse wat ons belewe, het sy dit finansieel of die liefdeloosheid van ander mense of siekte of enige iets aan maakie saakie wat ook al die lys beslaan onder die hoofie krisis, kan ons in ons saglike geloofsdilemma plaas, want ons wil weet waar is God dan nou. Nou skryf Paulus, hy sê 2 Korintiërs 12, skryf hy vers 7, en dat ek my oor die voortreffelijkheid van die openbaringe nie sou verhef nie, is my 'n doring in die vlees gegee, 'n engel van die Satan, om my met die vuist te slaan, dat ek my nie sou verhef nie, wat baie min mense bereid is om te vra, wanneer hulle dit lees, is wie het om die doring gegee? Want Paulus sê, dis aan my gegee. En verder sê Paulus, dis aan my gegee vir 'n baie spesiale rede. En verder kwalifiseer hy die rede. Hy sê, die rede is die heiligheid van God. Nou jy sê, ek het dit die dag gelees nie. Sê, ja, lees weer saam met my. En daar is vir my gegee doring in die vlees, 'n engel van die Satan om my met die vuist te slaan, dat ek my nie sou verhef nie. Nou kan ek vir jou vra, is dit enigszins die agenda of begeerte van die Satan, dat ek en jy ons nie sal verhef nie? Is dit enigszins die plan van die duivel, dat jy, een van sy groot bekommernisse, is dat jy jou sal verhef? Is dit 'n probleem van die Satan? Of is dit jy sy agenda met jou, dat jy jou sal verhef? Wie is die een persoon wat besorgd is oor jy of ek, wat ons verhef? Wie is dit? Die duivel? Nee, natuurlijk nie. Maar die heiligheid van God dikteer dit, dat die mens hom nie verhef nie. Want in die nie verheffing van homself, maar die verheffing van God, lê die verlossing van die mens.
Die boodskap wat die Satan aan Eva gee in Genesis 3 was juist dat sy haarself kan verwesenlik en haarself kan verhef, dat sy God nie nodig het nie. Dit was die val. Paulus sê baie snaakse ding. Hy sê dat God gebruik 'n baie ongure boodskapper, 'n baie ongure metode om 'n geweldige stuk seëning in my lewe te bewerkstellig. En die seën wat hy bewerkstellig, is die verlossing van myself. So hy skryf verder. Hy sê, hieroor het ek die Here 3 maal gebid, sou jy nie ook nie? Kyk net die geweld waarvan hy praat in die vorige vers, 'n doring in die vlees, 'n engel van die Satan wat my met die vuis slaan. Ken jy die gevoel? Ek ken het baie, baie goed. Sal jy nie ook na Jesus toe gaan en sê, Here, Here, verlos my van hierdie saak nie. Bedoelende die verlos my. Haal my uit hierdie krisis, Here. En Jesus sê vir Paulus, Nee. Hy sê, Paulus, ek gaan nie. My genade in die krisis is vir jou genoeg. Want, sê Jesus, my krag word in swakheid volbring. En Paulus skryf verder, baie liewer sal ek dus in my swakhede roem, sodat die krag van Christus in my kan woon. Ek wil jou ietsie snaaks vertel, wat moeilik is om te verstaan, maar dit is precies hoe God werk, want hy openbaar homself so. En hier is die ding. Ek onthou as 'n jong mens het ons 'n liedjie gesing, wat so geklink het. More power. Hoe gaan hy dan verder? Skies, ek onthou nie dit. Na, na, na. More of you in my life. Oeh, dan gaan allemaal. More power. Oeh, ons like van die so. Yes, Lord. More power. Weet jy wat is die prys van more power? Jesus sê, die prys van more power is die absolute weggee van jouself. Want Jesus sê, I do not give you power, I am the power. En Jesus sê vir Paulus, wanneer jy swak is, is jy sterk. Want my krag word in swakheid vervul. Dit is ontsettend 'n belangrike saak. En as 'n gelowige is daar een ding wat jy moet weet, daar's 'n curriculum en 'n pad wat God met jou sal stap, en uit sommige krisisse sal God jou verlos, definitief. Jy gaan bid en sê, Here, asseblief, net nie dit nie, maar uit baie sal jy nie verlos word nie. Jy sal daardeur gaan, want die verlossing lê nie buite die krisis nie, maar binne die krisis. En die verlossing wat jy beleef binne-in is die geweldige, onbeskryflike verlossing van jouself en die wending na Christus waar jou krag lê. En dat Jesus vir Paulus pertinent sê, Paulus, om jou te help dat jy jouself nie verhef nie, vat ek jou deur hierdie krisis en nie uit dit uit nie. En Paulus skryf aan Timoteus aan die einde daarvan, uit hierdie almal het God my verlos. Ek het die wedloop voltooi, ek het die geloof behou, daar is vir my weggelê, 'n kroon van die lewe. En in dit alles, skryf hy aan die Romeine, is die liefde van God in die krisis my grootste bediening, want skryf hy in Romeine 8, terwyl ons dagliks geslag word soos skape, is daar een ding wat uitstaan bo die res. As God vir ons is, wie kan teen ons wees? Ons is meer as oorwinnaars. En jy sê, jy lyk nie vir my na oorwinnaar terwyl jy op die grond lê en hulle jou keel afsny nie. Wat 'n oorwinnaar is dit? En jy sê wel, nee, wat van daai hoek gesien is dit geen sins oorwinning. Dis 'n massale nederlaag. Maar dis nie al hoek wat beskikbaar is nie. Daar is 'n ander hoek
God sien. Om te zien hoe God sien en wat hij sien. Om te verstaan dat die verlossing van die gelovige lê nie in die verwesenliking van die gelovige nie, maar die neerlê van die gelovige. Dat die groot krag van ons lewens is nie die feit dat ons die masters of the universe is nie, but that he is the master of the universe. En dat al is ek hoe swak, hoe neergebuig, hoe pak gegee, in watse krisis, al is die aarde onder my uitgeruk, en het kan baie makkelijk wees, en merk my woorde vandag, voordat ek my asem nog sal uitblaas, sal ek heel wat van daardie krisisse belewe. Nog heel wat. En van hulle sal net vir my voel, dis te groot, Here, ek kan dit nie dra nie. Dink jy, ek wil dit hê? Nee, ek is soos jy, ek wil dit glad nie hê nie. En weet jy dat Godse liefde vir my is so groot, dat hy my deur hulle sal vat. Omdat in daardie krisis lê die verlossing van Rickard, en in die verlossing van Rickard lê die heerlikheid van Christus. En dis die evangelie. En daarom sê Paulus, maak jy saak hoe jy daarna kyk nie, ek is uit hulle allemaal verlos. Nou wil ek vir jou sê wat my geestelike pa vir my gesê het baie jare terug, toe hy my een dag baie bedruk sien aanstap, toe sê hy vir my net die woorde, toe sê hy, Rickard, jy moet jou krisis nader trek en nie wegstamp nie. Dit was sy woorde. Ek het vir baie jare daarna, vandag nog leer ek, die absolute gewig van die stelling, trek jou krisis nader, stamp om nie weg nie, jy vind Jesus te midde daarvan, nie daarbuiten nie. Prys die Here vir die krisisse waarvan God ons kan verlos, of dit financieel gezondheid, verhoudinge maak nie saak, wat is dit nie. Prys die Here dat vir die kere wat ons nie hoef deur die smart te gaan nie, maar as 'n groter lof in die hart van 'n gelowige, wat te midde van die krisis bevind, dat hy Jesus ontmoet, en van homself ontslaa raak, en die krag van God belewe, en die hart en lof van daardie gelowige, is daverend in aanbidding vir hom wat op die troon sit en in beheer is. En ek wil nou vir jou sê, in die laaste minuut wat ek het, wil ek vir jou sê, moet nie val vir 'n woord of vir 'n evangelie wat aan jou waarborg, dat omdat jy by God is, sal jy deur krisisse nie gaan nie. Daar bestaan nie so 'n evangelie nie. Daar is nie so 'n woord van God nie. Dis nie waar nie, en het sal nooit wees nie, dat die ontmoeting met God is vir die meeste van ons, in die meeste gevalle in ons levens, juist binne in die krisis. God is nie avers vir krisis nie. God is ook nie avers vir trauma nie. Hy skrik nie daarvoor nie, maar hy ontmoet ons te midde daarvan. Hier is genoeg getuienisse in hierdie saal, in hierdie gebouwkie vanoggend, van mense wat kan sê, die krisisse en dinge waardeur jylle was, en uit party van haar die krisisse was jylle vrugteloos, omdat jy steeds in die krisis gehardloop het, van Jesus af weggehardloop. Maar daar is mense wat hier kan sit, en kan sê, ek kan vir jou hierdie getuienis vertel, van hoe die wêreld onder my uitgeruk is, en ek niks het om op te staan nie, en dan niks vir my is om my hoop in te plaas, afgesien en buiten Jesus wat in beheer is, al sien en hoor en voel ek niks. Daardie mense het getuienis, ek het 'n spes maas, die getuienis wat julle volgende Sondag gaan hoor van die mense wat gehijack is met hulle babiekie in die kar, ek het 'n spes maas, julle gaan iets baie duidelik daarvan hoor. Maak hierdie woord vas in jou hart, Here Jesus, Here Jesus, ek moet hem nou eerlik sê, ek sou uit my vlees baie in my skik gewees het met 'n woord wat sê, omdat ek by Jesus is, is ek gevry waar van alles wat moeilik en alles wat vreesagtig en intimiderend en selfs verwoestend kan wees. Dit sou dan grand gewees het. Alles in my smag na so 'n woord. Maar daar is iets in my siel, iets baie diep in my siel wat erken, dat daar is 'n groter, sterker, belangriker woord, dat U my ontmoet in my krisis.
en dat in my diepste, moeilijkste oomblikke kan ek die grootste, heerlijkste, krachtigste openbaring van Jezus hê, waaruit ek kan leven, zelfs al sterf ek. Ek bid vir elke gelovige wat hier is vanoggend, Here, ons het dit allemaal nodig. Hier sit mense vanoggend, wat in ongelooflike krisis sit. Miskien is dit die verlies van geliefdes, of soveel ander dinge wat ek kon sê, maar jy ken hulle, jy ken hulle harte en jy ken hulle lewens. Ek bid, Here Jesus, dat jy aan hulle, jy self sal openbaar, nie as doer ver nie, maar recht te midde van, in die middel daarvan, al moet hulle deur die 39 houwe 5 keer gaan, is jy steeds daar, en jy openbaar jy self, en jy bring verlossing en heerlijkheid. Ag, hulle dit verstaan en beleef, in Jesus' naam. Amen.